Een sonnige middag gaan Biko die buffel op die gras speel. Sy aandag gaan afgelei raak en hy gaan 'n skoenlapper jaag. Na 'n lang tyd gaan hy homself ver van sy familie bevind. Hy gaan besef hy het verdwaal. Biko gaan begin bekommerd raak. Arme Biko. Leila gaan in 'n hoë boom sit en Biko sien huil. "Ek het verdwaal, Leila," gaan Biko huil. "Ek kan nie onthou hoe om terug te kom nie. Ek het 'n slegte geheue." Sy groot trane gaan op die grond val. Hoe hartseer. "Jy het nie 'n slegte geheue nie," gaan Leila sê. "Jy let net nie op nie. Kom ons probeer die pad terug onthou." Eerstens gaan Leila vir Biko vra oor die rivier wat hy oorgesteek het. "Ja," gaan Biko sê soos hy onthou. "Dit was baie warm en ek het water gedrink en in die rivier geswem om af te koel." Hulle gaan saam begin terugloop en die rivier vind. "Het jy by enige spesiale bome verbygegaan?" gaan Leila vra. "Mangoes," gaan Biko skree soos hy die groot mangoboom onthou. "Ek is lief vir mangoes," gaan Biko sê terwyl hulle die mangoboom van ver af sien. Bietjie vir bietjie gaan Leila vir Biko help onthou. Die groen heuwel wat soos 'n slapende seekoei lyk. Die veld van hoë geel gras waar die sebras graag wegkruip. En die rooi berg waar die arende hoog in die lug vlieg. Elke herinnering gaan hulle nader aan Biko se kudde bring. Soos die son begin sak, gaan Biko opkyk en sy familie sien. Hy gaan van vreugde spring. "Dankie, Leila. Jy het my gehelp om die pad terug huis toe te onthou," gaan hy sê. Daardie dag gaan Biko 'n waardevolle les leer. 'n Goeie geheue begin met oplet. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com.